Daar's 'n baie groot verskil tussen mense wat geld maak en mense wat geld verdien. Mense wat geld verdien, werk vir iemand wat geld maak. As jy vir 'n baas werk en jy werk lang ure, verdien jy geld. En die baas maak die geld. Hy is die hoof van daai piramideskema. Dis eintlik die groot scam van die lewe, waarin baie mense vasgevang is vir jare der jare. Ek sê nie dis verkeerd nie. Baie mense is dankbaar vir die werk wat hulle het en mag dit so wees. Maar weet jy hoeveel mense is oornag al geretrench? Het een nag gaan slaap met werk en die volgende dag opgestaan sonder werk. Hoekom sit jy nie vir jou 'n tweede stroom van inkomste in plek nie? Hoekom pak jy al jou eiers in een mandjie? Kry nog 'n mandjie. Kry nuwe eiers by in daai mandjie. Verdien dollars aanlyn met jou selfoon in die gemak van jou huis. Net 2 ure per dag ekstra as wat jy nodig het. En jy kan enigiets maak van 'n R1700 tot R16 000 per transaksie. Nie verdien nie, maak. Want jy maak dit. Dis jou eie besigheid. Jy is die CEO. Dit word direk van jou kliënt se bankrekening afbetaal in jou bankrekening. Geen middelmanne nie. Geen mense onder jou nie. Niemand wat uit wie se werk jy uit geld moet vat nie. Niemand bokant jou met wie jy kommissie moet deel nie. 100% wins per transaksie joune. En as jy wil weet hoe ek dit doen, want ek het nou daai tweede stroom, daai safety net, ek het hom in plek. En weet jy wat, as my werk môre moet wegval, dan het ek nog iets waarop ek kan terugval. En my side hustle begin so goed doen dat ek dit binnekort as my voltydse werk kan begin doen. Nou as jy wil weet hoe ek dit doen, skryf vir my, wys my in die comments en ek wys jou hoe ek dit doen. Maar as jy regtig ernstig is, WhatsApp my met die woorde "wys my", dat ek vir jou al die inligting forward wat jy nodig het.